Die staat het gister sy saak in die Pretoria se Hooggeregshof voortgesit in die verhoor van Johan Kotze, sogenaamde Modimolle Monster. Dr. Johannes Kritzinger, plastiese chirurg by Little Company of Mary Hospitaal, het vir die staat getuig hy het meer steekwonde in Ina Bonet se borste waargeneem as wat die dokter wat haar die vorige dag ondersoek het, aangeteken het. Kritzinger het Bonet op 4 Januarie verlede jaar ondersoek na die beweerde aanval deur haar gewese man Johan Kotze. Kotze het glo Ina Bonet op 3 Januarie 2012 in sy huurhuis in Modimolle op 'n bed gemartel met instrumente. Hy het haar glo deur sy medebeskuldigdes Andre Sithole, Piet Moglane en Frans Makapa laat verkrag. Kotze het Bonet se seun uit 'n vorige huwelik, Konrad, glo na die huis gelok en hom met 'n .22 geweer doodgeskiet. Kotze en Bonet is intussen geskei. Kritzinger het gisteroggend getuig die steekwonde in Bonet se borste is meer versoenbaar met wonde wat deur 'n naald toegedien is as deur 'n spyker. Dit lyk of die wonde deur 'n dun, skerp voorwerp toegedien is. Bonet het mediese gel in die borsimplantings gehad. Dit verg druk om steekwonde in sulke implantings in te bring en om die gel te laat lek. Die staat se saak gaan voort. Die 4 beskuldigdes is in aanhouding.